Goeiemôre. Ons gaan vandag aandag gee aan krediteurekonsiliasie met die krediteurelys. Op 30 Junie het die krediteurekontrole rekening in die algemene grootboek 'n saldo van 7939, terwyl die krediteurelys in die krediteure grootboek 'n totaal het van 4432. Dit sê dadelik vir ons dat daar sekere foute is en inskrywings wat nie voltooi is nie. Want die totale van jou krediteurekontrole kolom in al die joernale word oorgeboek na die krediteurekontrole rekening. Die krediteurekontrole rekening is dus 'n opsomming van al die transaksies wat plaasgevind het. Die individuele transaksies in die joernale word oorgeboek na die individuele rekeninge in die krediteure grootboek. As daar dus geen weglatings of geen foute is nie, behoort die kredietsaldo in die krediteure kontrole gelyk te wees aan die totale skuld van al jou krediteure. Die saldo van 'n rekening van 'n krediteur is verkeerd bereken as 189. Die korrekte saldo moet 171 wees. Daar was dus geen fout in die joernaal nie, so daar is geen fout in die krediteurekontrole nie. Ons het 'n fout gemaak in toe ons die persoon se rekening gesaldeer het, so ons gaan hierdie fout net in die krediteurelys regstel, want die fout moet reggestel word in die individuele rekening van die krediteur. In die krediteurekontrole sal ons dus begin met die saldo wat hulle vir ons gegee het, nadat hulle hulle boeke afgesluit het aan die einde van die maand. So ons begin met 'n saldo van 7939. Die krediteurelys se totale bedrag wat uitstaande is gegee as 4432. Nou het ons hierdie saldo foutiewelik te hoog getoon in die boeke, so dit beteken dit moet nou verminder word. So ons het die saldo gewys as 189 en eintlik moet die saldo net 171 wees. So as ons die saldo verminder na 171, gaan ons krediteurelys se uitstaande bedrag verminder met R18. Die totaal van die debiteure kolom in die kontant ontvangstejoernaal was oorgedra na die kredietkant van die krediteure kontrole rekening as 372. In die kontant ontvangstejoernaal ontvang ons geld van debiteure. So bank word gedebiteer en ons moes debiteure kontrole gekrediteer het. Ons het foutiewelik dit na die krediteure kontrole rekening oorgedra. So ons het 'n bedrag hier aan die kredietkant ingesit en om daai fout reg te stel, want dit moet glad nie in die krediteure kontrole rekening wees nie, gaan ons die krediteure kontrole rekening debiteer met 3720 om hierdie fout wat ons daar gemaak het reg te stel en ons gaan dit oordra na die kredietkant van ons debiteure kontrole rekening. Hier is geen fout gemaak in die individuele rekening van 'n debiteur nie, so geen foute word reggestel in die krediteure lys nie. 'n Kredietnota van 37 was korrek in die krediteure afslagjoernaal aangeteken. Dit beteken daar's geen fout in die krediteure kontrole rekening nie, want die bedrag is reg van die joernaal af oorgeboek na die krediteure kontrole. Maar dit is na die verkeerde kant van AC verskaffer se rekening oorgedra. Dit beteken ons het 'n fout gemaak in ons krediteure grootboek, so hierdie fout gaan reggestel moet word in die krediteure lys. Wanneer 'n kredietnota uitgereik word en die besigheid ontvang hierdie kredietnota van die krediteur, moet die krediteur se rekening verminder word aan die debietkant. En hulle sê ons het dit na die verkeerde kant oorgedra, so dit beteken ons het die 37 aan die kredietkant getoon. Om hierdie fout reg te stel, sal ons moet aandui dat die bedrag wat ons aan die kredietkant gaan toon het, 37 moenie daar wees nie, dit is verkeerd. So ons met die rekening gaan debiteer met 37 om daai oorspronklike fout reg te stel. Dan moet ons die inskrywing gaan doen soos dit gedoen moes gewees het.
As ons dit reg gedoen het, sou ons die krediteur se rekening gedebiteer het om sy rekening te verminder. Dit beteken ons gaan nou in sy rekening aan die debietkant R74 moet toon en ons lys se uitstaande skuld gaan verminder met R74. As jy dit net een keer skryf, beteken dit jy herstel net die fout. Dan het jy nog steeds nie gewys dat die rekening moet verminder nie. So sodra 'n bedrag aan die verkeerde kant van die grootboek neergeskryf word, moet jy dit twee keer gaan regstel. 'N Kredietnota van 24 is van Menlyn Handelaars ontvang. Dit is in die krediteure afslagjoernaal as 24 aangedui. Dit beteken ons het 'n fout in die joernaal gemaak. As ons 'n fout in die joernaal maak, dra ons die foutiewe bedrag oor na die individuele rekening van die krediteur en die totaal is foutief, so my krediteurekontrole is ook foutief. Ons sal dus hierdie fout by albei plekke moet regstel. 'N Kredietnota verminder my krediteure aan die debietkant, so ek moes eintlik aan die debietkant 42 geskryf het. Ek het net 24 geskryf. So dit beteken hierdie rekening moet nog verminder met die verskil tussen 42 en 24 en ons wys dat ons vir die krediteure R18 minder skuld. In my krediteure lys gaan ons ook wys dat ons aan die debietkant net 24 geskryf het in plaas van 42. Dit beteken ons moet Menlyn Handelaars se rekening verminder met 'n addisionele R18. 'N Kredietnota van 31 wat vanaf Linwood Winkels ontvang is in die krediteure afslagjoernaal aangeteken. Dit beteken daar is geen fout in my krediteure kontrole nie, want ek het die regte bedrag oorgeboek van die krediteure afslagjoernaal na die kontrolerekening. Maar hierdie inskrywing is nie na die individuele krediteur Linwood Winkels se rekening oorgedra nie. So ek moet hierdie fout net in die lys gaan regstel. Ons gaan dus wys dat as ons 'n kredietnota ontvang maak, ons 'n krediteur se rekening minder, so ek gaan moet aandui dat my krediteure lys se uitstaande bedrag moet verminder met 31 en dat ek in Linwood Winkels se rekening aan die debietkant 31 sal aantoon. Dan gaan ek die saldo bereken in my krediteure kontrolerekening. Ek gaan my krediteure lys optel en kyk wat is die totale bedrag en hierdie twee bedrae moet dan ooreenstem. As dit nie ooreenstem nie, beteken dit dat daar nog steeds foute of weglatings is wat reggestel moet word. Op 30 Junie het die krediteurekontrole rekening 'n kredietsaldo van R4291. Terwyl die krediteure lys in die krediteure grootboek 'n totaal van 3211 het. Dit sê dadelik vir my dat daar sekere foute en weglatings gemaak is. 'N Faktuur vir R395 vanaf Hielwiel Winkels ontvang vir voorraad aangekoop. Die faktuur is nog nie in die krediteure joernaal aangeteken nie. As dit nie in die joernaal aangeteken is nie, het ons dit nie na die individuele persoon se rekening oorgeboek nie en is die totaal wat oorgeboek is na die krediteure kontrole ook foutief, so hierdie inskrywing moet op albei plekke reggestel word. Ons sal ons krediteure kontrole rekening vir saldo afbring as 4291 wat hulle vir ons gegee het en die totale lys is 3211. Omdat hierdie faktuur nie aangeteken is nie, beteken dit dat daar 'n fout in my krediteure kontrole is en ek moet wys ons skuld 'n addisionele 395 en ons gaan in Hielwiel Handelaars se rekening wys dat ons skuld 'n addisionele 395 want die inskrywing is nog nie voltooi nie. 'N Krediteur Temba Handelaars het die rekening van Raslyn Winkels met R425 belas. Geen inskrywing is gemaak nie. Dit beteken ons gaan hierdie fout weer moet regstel by albei plekke om die fout by die
joernaalregte maak en in die krediteurekontrole en in die individuele rekeninge. Ons sal dus wys dat die krediteurekontrole vermeerder met die 425 rente en ons sal wys dat Temba Winkel se uitstaande saldo vermeerder met R425 rente. Geen inskrywing is voltooi vir die bedrag van 'n debietsaldo van 300 in die rekening van R. Paulse in die debiteure grootboek na sy rekening in die krediteure grootboek nie. So ons het geen inskrywing voltooi nie. Ons gaan dus in al twee plekke hierdie fout moet regstel. Ons het 'n debiteur en ons het 'n krediteur. Hulle sê vir my, dis 'n debietsaldo, so die debietsaldo kan by die debiteure wees, of die debietsaldo kan by die krediteure wees. Dan lees ek verder, dis 'n debietsaldo, in die rekening van Paulse in die debiteure grootboek, so dit beteken in die debiteure grootboek het ek 'n saldo aan die debietkant. As ek dit daar wil uithaal, moet ek my debiteure grootboek krediteer met 300, en om my dubbel inskrywing te voltooi, gaan ek my krediteure grootboek moet debiteer met 300. Die maklikste metode om hierdie inskrywing te voltooi, is om elke keer vir jou 'n T-rekeningkie met 'n D en 'n K oop te maak, en dan stadig te lees presies wat is die inligting wat hulle vir jou gee, sodat jy geen foute sal maak nie. Die rede vir hierdie inskrywing is dat ons by hierdie persoon goedere aankoop en daarvoor is hy vir ons 'n krediteur. Maar ons verkoop ook goedere aan hom en dan is hy ons debiteur. So aan die einde van die maand gaan kyk ons altyd na die rekening wat die kleinste saldo het en dra dit oor na die rekening met die grootste saldo sodat daar nie twee betalings is nie, maar net een betaling. Omdat ek my krediteurekontrole moet debiteer, sal ek krediteurekontrole aan die debietkant die 300 toon en wys dat ek my debiteurekontrole rekening sal krediteer. In Paulse se rekening sal ek ook aandui dat sy rekening gedebiteer word, wat die uitstaande skuld sal verminder met R300. 'n Tjek vir 108.0 ten gunste van 'n krediteur was korrek in die relevante krediteur se rekening oorgeboek, so hier is geen fout nie, dis reg. Maar die inskrywing is in die debiteurekontrole kolom in die KBJ aangeteken. Dit beteken ons het dit oorgeboek na die debiteurekontrole toe. Nou moet ons dit gaan uithaal by die debiteurekontrole en wys as ons dit reg gedoen het. Omdat dit in die kontant betalingsjoernaal was, is die bank gekrediteer en krediteurekontrole moet nou gedebiteer word. So die fout wat hier gemaak is, is dat daar 'n debiteurekontrole en 'n krediteurekontrole is. Hulle het dit gaan aanteken in die foutiewe kolom in die debiteurekontrole kolom. So bank is gekrediteer en debiteurekontrole is gedebiteer met 1080. Wat foutief is. So om die fout reg te stel, sal ons die debiteurekontrole krediteer en ons sal die krediteurekontrole rekening debiteer met die 1080. Dan sal ons die saldos gaan bereken en ons sal gaan kyk wat is die totaal van die krediteurelys en hierdie twee moet dieselfde wees, anders is daar nog steeds foute. Wat het ons geleer? Wanneer 'n inskrywing nie in die joernaal voorgekom het nie, of 'n fout is nie in die joernaal reggemaak nie, moet die inskrywing in die kontrolerekening en in die rekening van die krediteur in die krediteure grootboek aangeteken word, want dan is dit nog nêrens gedoen nie. Wanneer die totaal van 'n krediteure kolom in die joernaal nie korrek is nie, so dis 'n optelfout, daar was geen individuele inskrywingfoute in die joernaal nie, sal dit slegs in die kontrolerekening oorgeboek word, want die individuele inskrywings was reg en dit is reg oorgeboek na die individuele grootboekrekeninge. Omdat die totaal foutief is, is die foutiewe totaal na die groot kontrolerekening oorgeboek.
Wanneer 'n fout in die individuele rekening van 'n krediteur gemaak word, sal dit slegs in die krediteur se rekening in die krediteure lys reg gemaak word. Dit is byvoorbeeld as jy dit aan die verkeerde kant van die krediteur se rekening sit en die verkeerde rekening in die krediteure grootboek aanteken, die syfers omdraai, enige rede waar jy 'n fout in die individuele rekening voltooi het.